Goeiedag, my naam is Rina Marx, VF+ raadslid en woordvoerder vir gesondheid. Ek is gekontak so 'n paar dae gelede deur inwoners hier reg agter Acacia Hoërskool in Heatherdale omgewing wat vir my gesê het van 'n riool wat direk in die Boepens spruitjie invloei. Dit is blykbaar al by verskeie geleenthede gerapporteer en niks is aan die saak gedoen nie. Ons het nou gaan kyk na verskeie dele van die spruitjie en ons kon duidelik sien hoeveel van hierdie riool loop werklik hier af. Dit is 'n verskriklike gesondheidsrisiko, beide omdat die skool direk hier langs ons is en die kinders doen allerhande goed. Hulle kom ook hier in die bosse in en dit is regtig nie goed vir hulle nie. Ek wil julle net voorstel aan François Janse van Vuuren. Hy is een van die inwoners wat hierdie ding attent gemaak het en ek dink ons as Vryheidsfront party kan hierdie ding beide provinsiaal neem en dan kan ons leier Jaco Mulder kan dit ook met nasionale omgewings gesondheid aanneem sodat ons kan hierdie uitsorteer. Baie dankie. Ek stel julle voor aan François Janse van Vuuren. Dankie Rina. Ons omgewing hierso is deel van die Marico Limpopo Krokodilrivier netwerk en waarvan hierdie spruitjie hierso, die Boepenspruit, een van die Engelse woord subsidiaries is van dit. Hierdie is eintlik 'n spruitjie wat net loop as dit reën. Dis 'n afvoerspruit. En op hierdie stadium is hy standhoudend met riool. Al die plotte hierso, alles hierdie was 'n landelike gebied gewees, nog steeds hoofsaaklik 'n landelike gebied. Kry hulle water uit ondergrondse water boorgate uit wat uiteraard besoedel word. Hierdie water van hier af loop deur die Acacia Golfbaan. Loop af na Bonnekort Dam toe in die Alpiese rivier in. En julle ken maar self die probleem verder van Rooiwal. Ons as Vryheidsfront Plus dring aan dat iets daadwerkliks gedoen word deur die betrokke partye om hierdie probleem op te los. Dit is 'n ekologiese ramp wat plaasvind en dit beïnvloed nie net diere nie, maar ook mense in die omgewing. Baie dankie. Goeiedag, my naam is Rina Marx, VF+ raadslid en woordvoerder vir gesondheid. Soos julle kan sien hier agter my loop die riool in die straat af, reg agter die huise en ook aan die oorkant van die pad is 'n hele klomp huise wat hiermee moet saamleef elke dag van hulle lewe. Ons sal julle nou vat na die spruitjie waar dit inloop. Baie dankie. Want is vol sewage hier onderstes. Nou kyk, die straat is weer vir hom, hulle daar onder tot 'n Ek sien. En hulle los dit net. Ok, ons staan hier nou by 'n deel van die spruitjie hier reg agter Wonderpark Winkelsenter waar ons reeds kan sien aan die een kant is dit nog droog, so die inloop van hierdie riool kom van iewers hier af. En hier kan julle sien is die eerste gedeelte waar ons riool sien.